Element nommer 5, mediteer. In Psalm 1 vers 1 tot 2 lees ons: dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. In Joshua 1 kry ons vir Joshua waar die Here nou net vir hom gesê het hy moet by Moses oorneem, want Moses is oorlede. Hy moet die volk die land in besit laat neem wat hy vir die volk gegee het. En dan lees ons die volgende woorde in Joshua 1 vers 8. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Hoor mooi, oordink dit dag en nag. Meditering is dalk 'n vreemde begrip vir Afrikaanse Christene, maar is tog skriftuurlik. Hoor wat sê die Engelse vertaling van Psalm 19 vers 14. "Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight." Wat is meditering? Meditering in sy fynste vorm is om oor God se woord na te dink. So, ek gaan vir jou 'n paar praktiese wenke gee oor hoe om te mediteer. Nommer 1, soos ons reeds gesê het, is om die woord van die Here te oordink. Hoe mediteer ek? Ek oordink die woord van die Here. Ek dink na oor wat hy gesê het in sy woord. Ek dink na, ek het nou net stilte tyd gehad, ek het nou net tyd spandeer, en die taak van stilte tyd is nie om te kyk of in my Bybelstudie hoe vinnig ek deur die Bybel kan lees nie. Die taak is om te lees met begrip. Lees liewer minder, maar let beter op. En vat tyd om te dink oor wat jy gelees het. Dis nommer 1. Nommer 2 is memoriseer dit. Hier is dalk baie moeilik vir party mense, maar dis iets waaraan jy kan gewoond raak, iets waaraan jy kan werk. En vat 'n vers wat in jou stilte tyd voorgekom het, skryf hom neer, skryf hom 'n paar keer deur die dag neer en sê hom hardop vir jouself totdat hy in jou hart insink. Want wanneer jy die skrif memoriseer, gee vir die Heilige Gees iets wat hy later in jou gedagtes kan opbring om jou te herinner aan die woord van die Here. Onthou, die Heilige Gees kan nie woorde in my gedagtes laat opkom wat ek nie die moeite gedoen het om te memoriseer nie. Nommer 3, ek leef dit. Om te leef, om doelbewuste besluite te neem om te sê, dit is wat die skrif sê, ek gaan dit vandag uitvoer in my lewe. Ek gaan dit prakties uitvoer en daarvolgens leef. En dan nommer 4 is, ek getuig daaroor. Ek getuig daaroor. Dit wat ek vandag in my stilte tyd gelees het, ek het oor dit gedink, ek het die verse memoriseer en nou gaan ek met Christene daaroor gesels. Ek gaan met ander gelowiges praat oor dit wat ek vandag gelees het en selfs ook met ongelowiges sodat dit 'n kans is om te getuig. Onthou, wanneer dit kom by meditering is dit belangrik om nie te probeer om die Bybel so vinnig as moontlik deur te lees nie. Gaan liewer stadig en laat toe dat die woord in jou hart insink. Mediteer daarop. Dink daaroor, memoriseer die verse, spandeer tyd om soos 'n koei wat herkou, die woord op te bring, weer daaroor te kou. Doelbewus tyd te maak om na te dink oor die woord sodat dit dieper in jou hart wortel skiet. Dit is hoe meditering werk. Kom ons gaan aan na die volgende element. Element nommer 6 is om 'n joernaal te hou.